Ons eredienste is hierdie Sondag soos gewoon 8:00 en 10:00 in die ochtend en dan 5:30 in die aand. En ons begin ook weer met ons groeigroepen. En Dominee Wouter het ons een bietjie meer daarvan gaan vertel. Die groeigroepen begin hierdie Sondag. Soos altyd is het tussen die twee dienste van 9:00 af. Die eerste Sondag van die jaar hanteer ons gewoonlik die registrasie. So ons vra vir al die ouers saam met die kinders net om saam in die kerk agter te bly vandag. 9:00 van volgende week af sal die groeigroepe se lesse amptelik begin. En dieselfde geld ook vir die aanddienste. Direk na die aanddiens vanaand is daar weer registrasie saam met die ouders en van volgende week af die lesse weer. Maar voordat ons nou met die jaar kan afskop, vraag ek net eintlik groot asseblief, as daar van julle is wat spesifiek by die juniors vir ons kan help om groeigroepleiers te wees, met ander woorde, julle moet ons help om die lessies aan te bied, sal dit ons ongelooflik baie help. Dis baie pret, Christa daar so reël dit, is eintlik baie oulik georganiseer ook, maar ons kort op hierdie stadium eintlik 'n hele klompie leiers om ons net te help om die groepies te vat. So ek wil jou aanmoedig, as jy bereid is om dit te doen, jy het 'n vriend of 'n vriendin of 'n familielid wat dit saam met jou wil doen, steek jou hand op en kom raak betrokke, gee jou naam vir my dalk net op of vir Christa en ons het 'n opleidingssessie die 19de, dit sal ons vreeslik baie help. Baie dankie. Dan, Bybelstudie is vir ons belangrik in Tygerpoort gemeente. En om hierdie rede wil ons elke Bybelstudiegroep toerus met goeie indiepte kennis oor 'n spesifieke Bybelboek. Dominee Wouter gaan een keer per maand 'n geleentheid aanbied waarin met behulp van 'n voorgeskrewe boek die groepleiers beter gaan toerus. Indien jy belangstel om hierby betrokke te raak, kan jy jou naam op die lys by die infotoonbank invul en dan kan jy sommer ook hierdie voorgeskrewe boek daar bestel. Vir meer inligting, kontak gerus die kerkkantoor en dan vra jy om met MC te praat. Ons insig kursus begin eersdaags. Wie is ek? Wie is God? Wat is die riglyne vir gelukkige lewe? Wat moet ek doen om God gelukkig of tevrede te maak? Om te lewe, kerk te hou, die Bybel te lees en te verstaan. Insig is 'n kursus wat jou op 'n reis neem om antwoorde te ontdek vir die diepste lewensvraag. Dit is eenvoudig, maar nie simplisties nie. Dit is kompleks, maar nie moeilik nie. Bovenal is dit waar en lekker. Verdiep die insig van jouself, van God, van die Bybel en van die kerk en leef jou roeping. Onthou dis Woensdag vanaf 6 Februarie tot 13 Maart en dit is van 7 tot 8 in die Andrew Theater. En daar sal ook elke keer 'n geleentheid wees om voor die tyd sê van 6:00 af in die kapel stil te word. So skryf asseblief in vir die kursus by die inligtingstoonbank of by die kerkkantoor om jou plek te verseker. 'n Kursusboek kos R50. Dan ons gesinskamp. Ons gemeente hou gesinskamp die naweek van 15 tot 17 Februarie. Moet dit nie misloop nie. Dat dit maak nie saak hoe jy gesin saamgestel is nie. Of het nou met of sonder kinders is en of jy alleen lopend is of wat ook al, almal is welkom. So gebruik bietjie hierdie geleentheid om miskien bietjie uit die stad uit weg te kom, tyd saam met jou familie en vriende te spandeer en bietjie by die Here uit te kom. Dis ook 'n wonderlike kans om nuwe vriende in die gemeente te ontmoet. Jy hoef nie te stres nie. Jy hoef nie vir ander mense te bid en jou diepste geheime in groepies te deel nie. Jy kan net jouself wees. Wel, meeste van ons. Inskrywingsvorms wat ook al die inligting bevat is by die info toonbank of by die kerkkantoor beskikbaar. Skryf so gou moontlik in om jou plek te verseker. Daar is tans nog net 'n paar plekke in Chalais beskikbaar en kamp staan plekke. Ons tema vir 2019 is lewe in die lig soos hy in die lig is.